'N Narcissist sal vir jou provoke om 'n reaction uit jou uit te kry. Wanneer hulle hy reaction gekry het, as jy hulle vir almal sien julle daar, sien julle hoe gaan hy persoon aan. Nou daai, ek is al slim vir daai al. Ek gaan nie allow vir enige person om vir my te provoke nie. Because punt nommer 1, ek staan in my waarheid. My storie het nog nooit gechange nie. En daar's altyd proof van wat ek praat van. No? Ek gaan nie laat enige person vir my sê wat ek mag praat of wat ek nie mag praat van nie. Ek sal praat van wat ek wil van praat op my page. No? Wat ewe ander mense wil praat op hulle pages, sy mag maar. Maar ek gaan nie myself defend teen aan jou video's nie, because sy is nie 'n faktor nie. Sy is nie 'n faktor nie. Punt nommer 1, sy sit daar op 'n video waar niemand vir jou kan sien nie, sy lyk net so tikkelosie in jou video met 'n klomp Kersfees liggies oor jou gefriet. Ek gaan nie back and forth gaan met iemand soos hy nie. Punt nommer 1, sy vat ewen jouself ernstig nie. Want niemand kan vir jou sien op jou video nie. Sy is embarrassing. Sy is embarrassing, meisa. So by daai plek, die is sommer nou me saying to you, ek is klaar met die. Wat? Whatever ek praat van op my page is my experiences. As ek kwaad raak oor, moet sy maar kwaad raak oor, maar hy is my waarheid. Sy gaan nie vir my dreig nie. Hy gaan nie gebeur nie. Ek is nie bang vir jou nie. Ek is ook nie bang vir die polisie wat sy met my dreig aan mekaar nie. As sy voel sy wil enige iets doen soos hy gaan doen sy het my sê, maar sy gaan nie vir my provoke nie. Sy gaan nie vir my provoke to anger nie, because hy is wat narcissists hou van doen. Julle provoke, provoke, provoke. Veral as julle weet julle het julle grip verloor op die persoon. En hy is sy currently. Sy provoke in elke aspect waar sy kan possibly provoke. Maar sy sien sy kry nie reaction uit my uit nie. Van ek is klaar saam met jou. Ek is klaar saam met jou, meisa. Sy kan maar sê van my wat sy wil. Sy kan maar praat van my wat sy wil. Maar toe nou as dit 'n God in die hemel wat weet wat is die waarheid en hy nou weer.